boodskap dan vanmorgen uit Nehemia hoofdstuk 14. Ek gaan hier die hele hoofdstuk lees nie. Ek gaan wel een groot gedeelte van ons lees hier in die begin. Die voorafgaande gedeelte is waar die verspieders gegaan het en Kanaan verken het. En dan het hulle terugvoer gegee. En dan lees ons in Nehemia. Wat het ek daar geskryf? Dis Nimri. Ek Nehemia in my kop. Nimri. Ek het Nimri voor my alles op. Dis verkeerd. Dis nie Nimri nie. Dis Nehemia. Broers en sisters, ek denk ek moet vir oomblik sê, die wind het my gisterochtend gevang. Ek lees uit Nimri hoofstuk 14. Kyk hoe groot is hy daar. Kyk, ek gaan nie uit my Bybel uit lees, so as ek vergeet om oor te gaan, dan Nimri hoofstuk 14. Net seker maak dit wat daar staan is wat in my Bybel staan. Daar die nacht het die hele volksvergadering aanhoudend gekla. Al die Israëlieten was in verzet tegen Moses en Aaron. En die hele vergadering het vir hulle gesê, as ons maar in Egypte of in hierdie woestijn gesterf het, waarom het die Heere ons na hierdie land toe gebring? Net om doodgemaak te word? Ons vrouwens en kinders sal kruisgevangenis word, is dit nie vir ons beter om naar Egypte toe terug te gaan? Hulle het toe vir mekaar gesê, kom ons kies een leier en gaan terug Egypte toe. Moses en Aaron het toe voor die hele vergadering van Israëlieten wat daar saam was, op hulle knie geval. Ook het Josua seun van Nun en Caleb seun van Jefune, manne wat saam die land verken het, hulle klere geskeur, en vir die hele vergadering Israëlite gesê, die land wat ons gaan verken, is een buitengewone goeie land. As die Heere ons goedgesind is, sal hy ons na hierdie land toe bring, en dit aan ons gee, een land wat oorloop van melk en jening. Julle moet net nie teen die Heere in opstand kom nie. Moet ook nie vir die mense van die land bang wees nie, want ons sal hulle makkelijk verslaan, hulle gode sal hulle nie kan beskerm nie, die Heere is by ons, moenie vir hulle bang wees nie. Maar die hele vergadering het gedreig om vir Josua en Caleb met klippe dood te gooi, toe die machtige teenwoordigheid van die Heere by die tent van ontmoeting vir al die Israëlieten sigtbaar geword. Die Heere het vir Moses gesê, hoe lang sal hierdie volk my almag bly onderskat? Hoe lang sal hulle weier om op my te vertrou, ten spuite van al die wonders wat ek onder hulle gedoen het? Ek gaan hulle tref met die pes en hulle uitroei, en dan sal ek julle een volk maak, groter en sterker as hulle. Maar Moses het vir die Heere gesê, die Egiptenaar sal het hoor en dit vir die inwoners van die land vertel. Dit is toch u wat hierdie volk deur u mag uit Egypte laat wegtrek het. En die inwoners van hierdie land het reeds gehoor dat u, Heere, onder hierdie volk is. Dat u duidelik waarneembaar verskyn het, dat u wolk oor hulle is, en dat u bedags in die wolkkolom en s'nachts in die vuurkolom voor hulle uitgaan. Seker maak ek by die regte versie, laat ek nou nie. As u hierdie volk soos een man om die lewe bring, sal die nasies wat van u dade gehoor het sê, die Heere was nie in staat om hierdie volk in te bring in die land wat hy met een eed aan hulle beloof het nie. Daarom het hy hulle in die woestijn omgebring. Laat die grootmag nou bekend word, Heere, soos u gesê het. Ek die Heere is langmoedig en vol liefde. Ek vergewe ongerechtigheid en oortreding, maar ek spreek niemand sonder meer vry nie. Ek reken kinders die sondes van vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag. Vergewe toch die sonde van hierdie volk in die groot liefde, soos u hulle van Egypte af tot hiertoe vergewe het. Toe die Heere geantwoord, ek vergewe hulle
soos jy gevra het. Tot sover ons skriflesing. Het u al opgewonde 'n bespreking gemaak om na een of ander vakansieplek toe te gaan? Of een of ander uitstappie opgewonde, die mandjie gepak en ons gaan nou lekker uitstappie hou, en dan daag jy op by die plek, en dan is dit nie wat jy gedink het gaan wees nie. Hoeveel van jy het al so slechte ervaring gehad? Een lekker vakantie bespreek, en dan daag ek daarop, dan sê nee, hier gaan ek verseker nie vakantie hou nie. Of, hierdie piknikplek, hierdie uitstappie, is nie wat ek in gedagte gehad het nie. En dan voel jy soos die Israeliete, dan voel jy, man, dis verseker gaan ek nie hier nie, dit was my beter om eerder by die huis voor die TV te sit, as om hier te kom in hierdie vakantieplek, en kyk nou wat kry ek. Broer en sister, ek wil jy nooi om saam met my na hierdie gedeelte, saam deur te wandel, in hierdie verhaal wat ons saam gelees het. Saam te gaan kyk wat Israel doen en hulle optree, en hoe die Here daarop reageer. En dan is die eerste ding wat ons sien is, Israel wat so makkelijk vergeet het van die verlede. So makkelijk vergeet en dan opstandig is en dan murmureer. Terwyl een mens sou dink dat in hierdie tyd hulle ongelooflik opgewonde sou wees, dat hulle sou na hoeveel jaar sou aanvaar, maar Here het met ons op pad gestap tot hiertoe, dit was nie altyd makkelijk en dit was nie altyd lekker nie, maar Here, ons is opgewonde vir hierdie plek wat ons nog gaan ingaan. So ons aanvaar wat met ons tans gebeur, Here, dis reg so, want u weet. En daarom is hulle so dankbaar, dat hulle wil instap. En dan lees ons in hierdie gedeelte, daar is maar 'n handjie vol, wat opgewonde is. 'N handjie vol wat aanvaar, wat hulle hier voor hulle sien. 'N handjie vol wat die terugvoer van die verkenners aanvaar en sê, ten spyte daarvan is ons opgewonde om in te stap en die land te gaan ons eie maak. Dieselfde mense wat gesê het, ek was opgewonde oor hierdie vakansie, en dan daag ek op, en dan sien ek wat ek sien, en dan sê ek, ek moet liewerste huis toe gaan. Maar dan druk jy deur, sê, kom ons maak nou maar die beste van 'n slechte situasie, net om terug te kyk en sê, hier is die vakansie wat ek altyd sal onthou, dit was toe nie so sleg nie. Geliefde, so vind ons onsself telkens soos 'n Israel in 'n situasie waar ons so opstandig kan raak, oor ons omstandighede, oor die Here vir ons een pad met ons gestap het, en ons bevind ons soos Israel in omstandighede wat ons sê, maar Here, dit kan toch mos nie wees nie. U wat dan in die woord beloof, ek wil net voorspoed vir jou gee. Here, dit wat ek nou sien en beleef, is mos nie voorspoed nie. En dan raak ons so rebels, dan murmureer ons so, dan kla ons so, oor dit wat ons beleef. Terwyl die Here vanmôre vir ons wil kom sê, my kind, ek weet wat ek in gedagte het vir jou. My kind, ek wil hê dat jy sal aanvaar die situasie waarin jy jouself nou bevind. My kind, ek wil hê dat jy hier sal sit met die gees van dankbaarheid, ten spyte, want ek het die groot prentjie, ons kom nou weer daarby. Wat sien ons in hierdie gedeelte? Ons sien dat Israel in hulle opstandigheid, die geestelike leiers van hulle tyd wil stenig, van hulle wil ontsla raak, een nieuwe partij wil skep, klink soos ons nieuwe Suid-Afrika, nee, skep van jou nie, dan skep ek nog een partij, nou ek kiek hier vandaan, ons sê, dan skep ek nog een partij, dis nie niet nie, hier kom Israel en sê, ons hou nie van ons geestelike leiers nie, ons is opstandig, ons rebelleer, kom ons kry vir ons nieuwe geestelike leier, wat vir ons in hierdie pad, die nieuwe pad in kan vat. Vraag vir môre as geliefdes, wie is die geestelike leiers in die lewe? Ja, die dominees van die gemeente. Ja, daar die broer of suster met wie ek geestelik klankbord. Ja, miskien per geleentheid 'n video wat ek kyk, of 'n program op die TV, waar die Here mense gebruik om my geestelik te voed. Vraag is, wat doen ek, wanneer die Here hierdie mense gebruik in my lewe? Hierdie mense wat my leiding gee, hierdie mense wat my tot op 'n punt bring, en dan voel ek maar, dinge werk nie uit nie. Wat maak ek dan met die boodskap, wat die Here deur mense na my toe gebring het? Wat die Here vir my gesê het, my kind, staan vas, my kind, ek weet wat is die prentjie, my kind, ek wil jy moet luister, wanneer ek iemand oor jou pad bring, daar die geestelike leier,
wat vir iets wil sê, sal onthou toe ons Pinksterreeks gehad het, wat die Heere vir ons een woord van profesie gee vir mense. Vir ek na iemand toe moet gaan en sê, ek weet nie hoekom nie en ek verstaan nie, maar hier die woord is vir jou. Ek is in my hart oortuig, dis wat die Heilige Gees wil hê, ek vir jou moet gee vanmôre. Wat maak ek daarmee? Vooral wanneer ek dinge in my lewe nie uitwerk nie. Wanneer ek gehoop het dat deur hierdie geestelike leiding goed sou uitwerk. Israel het gemurmureer en sê, kom ons raak van hulle ontsla. Want Israel het vasgekyk in die nou en nie die geheel prentjie nie. Ons sien dat met hierdie volk, wat het hulle raak gesien? Al wat hulle raak gesien het, was een volk wat hulle gaan vernietig. Was een land wat bewoon word deur mense wat nie daar, hulle nie een kans het teenoor hierdie mense nie. En daarom raak hulle opstandig. Daarom sien hulle nie meer een grote God wat met hulle pad stap nie. Sien hulle nie dat die Here uit Egypte hulle uit Egypte uit kom lei het en voorsien het telke male en die wonderwerke wat plaasgevind het nie. Maar het hulle self in die muur vasgeloop. Moet ons onsself vanmôre afvra, broer en suster, wat sien ek raak wanneer dinge skeefloop in my lewe? Waarin kyk ek vas, wanneer die prentjie nie uitwerk soos wat ek wil gehad het, hy moet uitwerk nie? En hoe reageer ek, wanneer hierdie prentjie nie meer so lyk nie? Ek onthou toe Ronaldie kuns op skool gehad het, sy was vir my en haar ma groot frustrasie, want Ronaldie het hierdie prentjie na kop, en dan sal sy begin op hierdie doek een ding skilder, en dan kom sy en dan vraag sy ons opinie, dan sê ons, dit lyk mooi my kind, ga net voort, en raai wat gebeur een half uur later, as ons weer daar instap, koets, sê alles hier toegeverf, dan begin sy van vooraf, sê maar die prentjie was dan mooi, maar dit is nie my prentjie nie, dit het nie uitgewerk soos het ek wil leer het moet uitwerk nie, en so sit ons in hierdie doek van ons lewe, en hoe reageer ons, wanneer dinge begin skeefloop, wanneer dinge nie meer lekker uitwerk nie, maar saam met dit ook, hoe reageer ons, wat sien ons raak, wanneer dinge mooi uitwerk, wanneer dinge reg verloop in ons lewe, wanneer die Here vir ons seën en oorvloed, en alles werk net mooi uit. Vanmôre wil die Here ons opnuut kom herinner, en sê, my kind, pas op waarna jy kyk, pas op wat jy raak sien, want wat jy raak sien is nie noodwendig die geheel prentjie wat ek in gedagte het nie. Wat jy raak sien en die richting wat jy dink ons nou gaan, is nie noodwendig die prentjie wat ek in gedagte het nie. En my kind, wanneer jy baie keer die negatiewe, die hopeloosheid raak sien, my kind, dan wil ek opnuut weer hê, jy moet besef, ek is in beheer. Wees versigtig dus, my kind, want wat ek wil hê, is jy moet weet, ek is by jou. En so kom sê in hierdie gedeelte in vers 9 vir die volk, maar God is by ons. Mense, hoekom is ons bang? Hoekom is ons beangst? Hoekom wil ons terug aan Egypte toe, as hy wat ons uit Egypte uit tot hiertoe gelei het, vir ons kom bevestig, my kind, ek is by jou. Want jy sien, baie keer wanneer ons vaskyk in die prentjie voor ons, dan raak ons blind vir die wete, God is by ons. En daarom wil Josua en Caleb en Moses op hierdie punt vir hulle kom sê, moenie bang wees vir dit wat voorlê nie. Moenie beangst wees nie. Al sien jy net hierdie muur voor jou, God is by jou. Maar die ander gevaar daarvan is, as ek vergeet dat God by my is, dan kan ek so maklik opstandig raak. En daarom wil die geestelike leiers van die tyd vir Israel kom bevestig het, God is by ons. Daarom moet jy ook nie opstandig wees nie. God hoor wanneer jy rebelleer. God hoor wanneer in jou hart opstandig is. God hoor wanneer jy kla en murmureer. Israel, jylle kla dalk teenoor ons as geestelike leiers, maar daar is 'n lewende God wat het hoor. So pas op, as jy murmureer, gaan eerder en sit aan die voete van die lewende God. Daarom sien ons in die gedeelte, kom God dan, en so half asof hy net vir wil bevestig wat die leier sê, kom openbaar, kom sy heerlikheid raak sigbaar,
kom oorweldig hy die mense wat dat teenwoordig is, om net vir hulle te sê, hey, ek is daarom hier rond hoor, ek hoor wat julle sê, net om vir hulle opnieuw te kom sê, ek is teenwoordig in jou leven. Dit maak nie saak wat jy beleef en hoe jy daarop reageer nie, ek is teenwoordig. Daarom, as ons dan opstandig raak, dan moet ons besef, dat ons niks anders te doen as om Godse almag te onderskat nie. Dat ons niks anders te doen as om Godse grootheid te beperk. As ons so rebelleer en murmureer, soos Israel, dan is ons niks anders te besig mee, as om een prentjie van God te skep in ons kop, een prentjie van een klein gooitjie wat ek manipuleer, wat nie een invloed het op my situasie nie. Wil God vir Israel kom sê, het Israel, julle opstandigheid is niks anderste, as een uitroep om te sê, God kan niks in hierdie situasie doen nie. Is dit waar? Is dit waar vanmorgen van die specifieke situasie wat ook hopeloos lyk vanmorgen? Is dit waar van daar die siekte toestand wat jy net moed opgegeet vanmorgen? Dan wil die Here kom sê, my kind, ek verstaan jou hart. Ek verstaan jou opstand. Ek verstaan jou hartseer. Maar pas op my kind, dat in hierdie proces jy my nie beperk nie. Dat jy my nie een kant toe stoot nie. Jy kry ons mense wat as hulle seer kry, en hartseer is, dan wil hulle nie mense om hulle leen nie. Los my net alleen, ek wil net my in my kamer gaan toesluit. So wil die Here vanmorgen vir ons kon sê, moet jou nie in jou kamer gaan toesluit vanmorgen nie, my kind. Want ek is by jou. Ek is teenwoordig. Ek is God wat almagtig is. Ook in beheer van hierdie situasie, wat vir jou vanmorgen so hopeloos lyk. Wil die Here vanmorgen kom sê, ek stap een pad met julle my kinders. En dan vers 12, dan sê hy vir Moses, Moses, dit is nie een probleem hierdie ding nie. Hy sê, Moses, as hierdie ouwens dan nie een pad met my wil stap nie, dit is alright, ek sal hulle ignoreer, ek sal hulle vernietig. Moses, dan stap ek met jou en die ander mense wat die pad wil stap, dan stap ek met julle die pad. En so kom God vanmorgen en hy forceer hom nie op ons af nie. Hy kom slaan ons nie tot ons sê, goed Here, ek onderwerp my dan aan u wil nie. Here, ek verstaan nie dit nie, maar nie, hy kom vanmorgen en hy sê, my kind, ek wil met jou pad stap. Maar nou is dit jou keuse. Jy moet 'n besluit neem, wil jy met my die pad stap? Jy moet 'n besluit neem, wil jy erken dat ek God almagtig is, en dat die pad wat ek met jou van toe af tot nou toe gestap het, dat jy my vertrou ook vir die pad vorentoe. En die wonderlik is my kind, en dit gee die belofte in hierdie gedeelte, sê, ek sal met jou pad stap, ek sal jou dra, ek sal jou vat, daar wat ek beloof het, ek gaan jou vat, ek gaan vir jou gee, dit wat ek beloof het, ek vir jou wil gee. Maar my kind, dan moet jy nie rebelleer nie, dan moet jy nie opstandig raak nie. My kind, dan wil ek hê, dat jy in geloof net my sal vertrou. My kind, dat jy sal terugkyk, sal sien wat ek tot nou toe gedoen het, en sal sê, maar waarom nie die pad vorentoe nie? Dis die pad wat ek met jou wil stap. As jy nie wil nie, dan stap ek net met hulle wat wel die pad wil stap. Broer en sister, dan in hierdie gesprek wat Moses met God het, wanneer God sê, maar dan gaan my onttrek van die mense, as hulle nie met my pad wil stap nie, dan los ek hulle, dan gaan ek op my eie aan. Dan kom Moses, en op 'n besondere manier kom sê, maar Vader, die mense om ons, het tot nou toe gesien wat die vir ons doen. Hulle het die wolkkolom en die vuurkolom gesien, hulle het gehoor van die grootheid. As u nou onttrek aan ons, wat gaan hulle sê? En sien ons dat dit vir Moses, die eer en die naam van God, vir hom belangrik was. Die Heer is elke dag besig in u en my lewe. Elke dag kom doen hy dinge. En hoe maklik getuig en ek nie daarvan nie. Ons vertel, daar by die werk, daar onder mekaar, deel ons so graag die seëninge wat ons beleef het. Die vraag is, wanneer een ek onsself in die muur vasloop,
Wanneer dinge vir my te veel raak, wat is dit wat dan sigbaar word vir die mense om my? Jy sien, men is makkelijk om te vertel wanneer die Here my seën. Het is makkelijk om te getuig hoe die Here my gebed beantwoord het. En mense hoor en sien dit. Maar wanneer dinge begin skeefloop, wanneer dinge regtig begin swaar raak, wat is dit wat mense dan hoor en sien? Hoe maak ek dan God sigbaar? Wat hoor hulle? Hoor hulle iemand soos 'n Moses, 'n Joshua, 'n Caleb wat sê, my God sal voorsien? Of hoor hulle iemand wat sê, ek is nie meer so seker oor Godse grootheid nie? Ek kla, ek murmureer, en allemaal hoor hoe hier die wonderlijke kind van die Here nie meer God vertrou nie. Die vraag is vanmôre, wat is die impak dan daarvan op die mense om my? Hoe reageer daar die persoon dat met my werk, daar wat sal my skool gee, wat dat sal met my beweeg, my familielid, wanneer hulle hoë verwagting het van my geloof, en graag wil sien hoe dinge gebeur, en dan raak ek soos die volk opstandig en ek murmureer. Wat is daar die rimpel effek? Dink jy daar die persoon gaan dan God vertrou? Moses kom en gaan appel tot God en hy sê, asseblief vader, moet nie kom verander nie. Hy sê, want daar het reeds mense gesien wat hy doen. Gaan voor daarmee, sodat dit wat hy vir ons as volk doen, ook hulle lewens sal aanraak. En so wil die Here ook dit wat hy in een my lewe kom doen, wil hy dit gebruik om ander te kom aanraak, ook wanneer ek soos Israel my in 'n posisie bevind waar ek sê, dis half hopeloos. Maar dan is my reaksie nie die van die Israeliete nie, maar juist dit van Moses en Caleb en wat sê, ons kan. Ons gaan vorentoe beweeg, want God is aan ons kant. Hy is teenwoordig. Kan mense sien dat een my God, een levende God is. Kan mense sien, dat hy werk in ons levens. Kan mense sien, dat hy ons gebede beantwoord. Kan mense sien, dat ons situasie nie noodwendig verander nie, maar dat ons in staat is, om daardeur te beweeg. Staan mense versla, oor een my geloof, en vertrou in die levende God. En nog meer versla, in hierdie levende God se antwoord. En wat hy in ons levens doen, sigbaar, dat ander dit kan sien, is een my geloof so sigbaar. Kom ons gaan hierdie week in, en ons maak sy werk in ons levens sigbaar. Kom ons gaan leef uit sy vergifnis. Kom ons laat ander kan sien, ek leef uit daardie vergifnis, hy het my vergewe vir wie en wat ek ook al was, maar ek is ook in staat om jou te vergewe, daar waar jy my seer gemaakt het. Een sigbare teken van Godse liefde. Kom, ons gaan hierdie week in ons leef in 'n volle vertroue op hom. Dat ander kan sien, dat ongeag wat, ek vertrou die Here alleen. Ek het nie uitkomst nie, ek het nie 'n prentjie nie. Inteendeel is die prentjie wat ek het, soos die ander 10 verkenners, want dit doodgewoon sê, dis 'n hopelose situasie. Maar ek vertrou God. Ek weet hy sal voorsien. Ek gee daai blindelingse tree en die wete, hy sal my nie teleerstel nie. Kom, ons gaan maak sy werk sigbaar in hierdie week, om my lewe te leef van dankbaarheid. Dankbaar vir die seëninge, maar ook dankbaar vir die swaar kry. Dankbaar vir hierdie tydperk waardeur ek gaan, waar dinge regtig nie gemaklik en lekker in my lewe is nie. Maar dankbaar in die wete, God is by my. En God gaan voorsien, en hy gaan die uitkomst gee, en hy die antwoord, en dit wat hy beloof het in die begin, sal hy tot uitvoering bring. Liewe broer en sister, is Godse werk sigbaar in ons lewens? Kom, ons maak seker dat die wêreld daar buite sien, hy is aan die werk, en ook as dit swaar gaan, dat hulle kan sien, God is nog steeds aan die werk, hy het nie teruggestaan nie, hy los my nie alleen nie. Amen. Hemelse Vader, baie keer verstaan ons nie die pad wat u met ons stap nie.
baie keer verstaan ons nie die dinge wat met ons gebeur nie. Vooral as ons regtig toegewyd is aan U. Vooral as ons regtig in oorgawe teenoor U lewe. Dan maak het nie sin dat daar moeilike tye oor ons pad kom nie. Dan vra ons so maklik hoekom. Hemelvader, vanmôre wil ons opnuut net tot U nader en soos 'n Moses en 'n Josua en 'n Caleb sê Here, ons het nie die prentjie nie, maar wat ons weet is U is teenwoordig en U gaan uitkoms gee. Hemelse Vader, wil ons juist vra dat die Gees wat in ons woon en ons werk en ons bemagtig dat mense in ons lewens sal kan sien dat het sigbaar sal wees dat God aan die werk is. En dat juist my swaar tye die geleentheid in die hand sal wees om iemand anders se lewe aan te raak en verandering te bring. Help ons dus, dat ons nie sal murmureer en opstandig sal raak nie, maar dat ons sal aanvaar en dankbaar sal wees en die wete, God is sigbaar aan die werk, ook in my lewe. So wil ons dan vanmôre baie spesifiek vir hulle in ons gemeente bid, wat deur 'n baie moeilike tyd gaan, wat fisies wat siek is. Ons dink spesifiek aan ou Claude vanmôre. Ons dink aan hulle wat emosioneel deur 'n moeilike tyd gaan, finansieel deur 'n moeilike tyd, en hulle huwelik of hulle familie. En ons wil net kom bid, Here, dat gee dat hulle nie moedeloos sal raak nie, maar dat hulle juis in hierdie tyd sal opkyk, en die lewende almagtige God sal sien wat aan die werk is. En dat hulle U sal vertrou vir uitkoms. Ons dankie Here vir die seën oor ons gemeente. Dankie Here dat U met ons op pad stap. Help ons om in gehoorsaamheid aan U saam te stap. Amen.